Goeiedag, hierdie is ons tweede video oor algebra vereenvoudig. Wat ons hierbo geskryf het, en dit gaan in graad 8 en 9 val in ons syllabus. Eerste ding wat ons gou nou wil kyk, is ons gaan onthou, in algebra gaan ons werk met x'e en y'e en sulke goeders. Maar onthou altyd, het baie in hierdie denkwerk, 3 balle plus 2 balle gee vir jou dan 5 balle, 6 balle minus 2 balle gee vir jou 4 balle, minus 4 balle plus 6 balle gee vir jou 2 balle. En dan 2 balle plus 3 rakette gee vir jou 2 balle plus 3 rakette. Ons kan hulle nie bymekaar tel nie. Hierdie pakkies kan ons bymekaar tel, want hulle is gelyksoortig. Hierdie kan ons nie bymekaar tel nie, hulle is ongelyksoortig. Ek gaan nou saam met julle hierdie 4 uitdrukkings vereenvoudig. Hier staan vereenvoudig en ons elkeen van hulle vereenvoudig. Hulle sê vir my dat ek met hierdie 2 terme vereenvoudig. Ons kan net terme vereenvoudig as die veranderlikes presies dieselfde lyk in sterkte. Hier is 'n m kwadraat, hier is nie 'n m kwadraat nie, hier is 'n n tot die mag 1, hier is nie 'n n tot die mag 1 nie. So hierdie is ongelyksoortig, ons kan hulle glad nie bymekaar tel nie. So dis die balle plus die rakette. So sy antwoord gaan net so bly soos hy was. Nou die volgende een is vermenigvuldig. Ek los die eerste een soos ons net kan sien. Wanneer ons menigvuldig, mag ons geen om of hulle dieselfde en nie dieselfde is nie. Dan doen ons hierdie T, G, V, tekens, getalle, veranderlikes. Ek maal die minus met die minus, dan kry ek 'n plus. Dan maal ek die getal met die getal, 8 maal 2, 16. Dan vermenigvuldig ek die x tot die mag 3 maal die x tot die mag 3. So hierso gaan x maal x maal x maal x maal x maal x wees. So ons gaan 6 x'e langs mekaar hê. So die finale antwoord is dan plus 16 x tot die mag 6. Ek gaan net weer na hierdie twee kyk. Die eerste een is 'n plus en 'n minus som, dan moet hulle gelyksoortig wees. En daai veranderlikes lyk nie dieselfde nie, so kan hulle nie plus en minus nie. Maal en deel is baie makliker eintlik. Ons kan dadelik net ons tekens maal, gee ons 'n plus, die getalle maal, kry ons 'n 16 en die veranderlikes maal, kry ons x tot die mag 6. Die volgende het 'n bietjie meer werk aan hom. Dis waar die volgorde van bewerkings inkom. Ons gaan eers hierdie hakie uitwerk deur daai eksponent hier in te vermenigvuldig. Dan gaan ons hierdie maal behou, dan gaan ons hierdie eksponent hier in vermenigvuldig. So hier is ook twee dele aan hierdie som eers en dan word hulle saamgegooi met 'n maalsom. So ek gesê het, ons gaan eers hierdie 2 inmaal met daai 1 en die 2 inmaal met daai 7. Nou gaan ek hierdie 7 en die 2 met mekaar vermenigvuldig. Ek het spesiaal hierdie maal met swart geskryf. Jy kon hier so hakies gesit het as jy wou, gehou het. Jy kon 'n kolletjie net gesit het, of ek het hom maar so uitgeskryf, dus net 'n bietjie meer skryfwerk het. Nou gaan ons hierdie x tot die mag 14 maal met die x tot die mag 14. Nog steeds tekens, getalle, veranderlikes. Hierdie plus hiervoor, gemaal met daai plus, gaan vir my 'n plus gee. Wat ek dan geskryf het, dan gaan ek die 2 tot die mag 2 net uitwerk. En dan gaan ons die x tot die mag 14 maal die x tot die mag 14 gaan hier 28 x'e langs mekaar wees, dan sit x tot die mag 28 en dis ons finale antwoord. Die laaste uitdrukking wat ons moet vereenvoudig, het ook twee dele aan hom. Hier is ons 'n deel, hier is 'n breek op die plus, en dan is hier nog 'n deel. Maar selfs binne in hierdie deel is daar ook weer twee dele. Ek moet hierdie 3 hier inmaal en ek moet daai eksponent hier in eksponent, wat jy weet wil noem. Ons moet hom hier ook hier inmaal, maar hierdie 3 moet wag, want die volgorde van bewerking sê eksponente eerste, eers hakies, dan eksponente en dan maal. So die 3 gaan wag, ek gaan hierdie ou inmaal en ek gaan hierdie ou hier inmaal en hierdie plus breek hulle op. So ek het hier 'n som en nog 'n som wat ek gou apart gaan uitwerk. Ons begin met hierdie 1, skryf net eers die 3 neer. En dan kry ek daai a tot die mag 6 deur daai 3 met daai 2 te vermenigvuldig. Dan skryf ek daai plus neer en ek werk hierdie eksponent in hierdie hakie in. Ek het gesê ons gaan hierdie 3 maal met daai 1, dan kry ons daai 3 tot die mag 3. 3 maal met daai 2, dan kry ons a tot die mag 6. Nou, omdat ek 'n plus het wat hier so staan, gaan ek eers hierdie een apart en hierdie een apart uitwerk en dit dan na mekaar toe bring as hulle wil. Hierdie word dan 3a tot die mag 6 plus en dan 3 tot die mag 3 word 27a tot die mag 6. Dan sien ek dat hulle gelyksoortig is, soos daai balle wat ons net nou gesê het, ons het 3 van hierdie ouens plus 27 van hierdie ouens, gee vir my 30 van hierdie ouens. Dan is my finale antwoord 30a tot die mag 6.